Baie welkom aan die gemeente van die gereformeerde kerk Durban Noord en ook allemaal wat die boodskap inskakel. Dit is vanochtend 21 mei en dit is vir ons 'n besonderse geleentheid om hemelvaart met hierdie boodskap dan te kan gedenk. Kom laat ons aanbid en neerbuk, laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het, want hy is onze God en ons is die volk van sy weide en die skape van sy hand. Amen. Ons gaan saam sing Psalm 42, die eerste en sewende verse, soos 'n hert in dorre streke skreeuend dors na die genot van die helder waterbeke, skreeu my siel na U, o God. Ja, my siel dors na die Heer, na die lewensbron, wanneer ek sal na swerftog en benouing God weer sien in klare aanskouing. Ons gaan nou ons geloof bely aan die hand van die geloofsbelydenis van Nisea. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons, mense en ons saligheid, uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies
en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons gaan nou luister na die wet van die Here. Die wet van die Here waarby geen een van ons kon bly nie. Ons is oortreders van die wet, daarom het God sy seun vir ons in die wêreld gestuur om ter wille van ons sonde te deurboor te word, gekruisig te word en om te sterf. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En nou word die wet van die Here vir ons die reël van ons dankbaarheidslewe vir wat God in Christus vir ons kom doen het. En hy ondersteun ons deur sy gees om gehoorsaam te wees aan sy gebooie. Dit is ons liefde tot God wanneer ons sy gebooie onderhou. Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was, en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word en dat dit met jou goed mag gaan in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie eeg breek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hinker nie, na sy landerye, sy dienskneg of sy diensmaag, sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons gaan saam sing in reaksie hierop Psalm 99, die eerste en die vyfde verse. Ek gaan vir u vers 1 voorhou. God die Here gee, beef o volke eer, eer die God wat troon waar die gerubs woon, wat in Israel sy gerig bestel, aarde en al wat lewe, laat dit voor hom bewe.
ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dankie dat ons na u toe kan kom in die gebed. Baie dankie dat u u seun vir ons gestuur het om ons sondeskuld weg te neem. Maar dankie ook dat u deur die dood van Christus, deur sy opstanding uit die dode, sy hemelvaart, het u aan hom die Heilige Gees gegee, wat hy op sy beurt aan die kerk gegee het. Ons dankie dat ons as gelowiges die Heilige Gees het en wat ons lei en ons begelei in die gebed en deur ons roep Abba Vader. Ons weet nie tereg wat ons moet bid nie, maar die Heilige Gees help ons in ons swakheid om vir ons die weg aan te wys na U toe, om vir ons die wysheid te gee hoe om te bid en wat om te bid. Ons dankie o Gees van God dat u die woord ingegee het, dat u die woord geasem het deur die pen van die profete en die apostels en dat ons dit het en dat ons daarin kan lees en dat ons kan weet om ooreenkomstig u wil te bid. Help ons dan Here dat ons nie volgens ons eie begeerlikhede sal bid nie, maar dat ons in gedagte sal hou wat u wil vir ons is en ooreenkomstig u wil bid. Dit Here wat ons nie weet wat u wil is nie, kom ons na u toe en vra Here dat nie ons begeertes sal geskied nie, maar u wil sal geskied. En Here dat u ook sodoende vir ons sal leer wat u wil vir ons lewens is. Ons kom bid Hemelse Vader, terwyl ons in hierdie grendeltyd is, dan dank ons u ook Here vir die tegnologie wat ons het om sodoende dan ook 'n boodskap te kan hê, om geestelik versterk te kan wees. Maar ons weet, Here, dat ons begeerte is om by mekaar te kan wees en ons roep tot U, ons Hemelse Vader, dat U Uself oor ons as die kerk sal kom ontferm, deur dat hierdie grendeltyd tot 'n einde sal kom, dat ons weer die gemeenskap van die gelowiges kan ervaar, Here, dat die mense weer kan terugkeer werk toe en dat hulle kan werk en vir hulle gesin kan sorg. Ons kom bid, Here, dat U in hierdie moeilike ekonomiese omstandighede vir ons elkeen sal deurdra en dat U vir ons sal versterk. Ons bid ook, Here, dat U ons sal help om nugter te dink oor die omstandighede wat oor ons gekom het. Help vir ons, Here, om voorbereid te wees ook vir die toekoms en dat ons baie mooi sal dink aan hierdie gebeure van hierdie tyd. Ons bid, Here, dat U ons sal help om in alle opsigte voorbereiding te tref, want U leer ook vir ons dat ons ons geld op 4, ja, op 5 verskillende plekke moet bere vir die dag van onheil, juis wanneer daar tye soos hierdie aanbreek. Ons kom bid, Hemelse Vader, dat U ons sal begelei in U woord, versterk ons, troos ons, vermaan ons, lei ons deur U woord. Help vir ons, Here, om nie net hoorders van die woord te wees nie, maar terwyl ons hoor wat U woord is, en waar ons oortuig word dat ons nie doen ooreenkomstig U woord nie, wil ons dit bely en werk vir ons asseblief ware en egte berou deur U Gees, om dan sodoende ons sonde te bely. U is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. U wil ons in die spore van geregtigheid lei om U naams ontwil, en bid ons Here dan dat ons U naam sal verheerlik wanneer ons in die spore van geregtigheid wandel. 'N voorbeeld vir U naam en nie U naam tot oneer nie. Ons wil kom vra Here dat U sal wees met ons gemeente en alle opsigte vir ons sal versorg en Here dat U ons ook sal bewaar van die siele vyand, die duiwel wat rondloop soos 'n brullende leeu en kyk wie hy kan verslind. Ons weet, Here, dat hy in U hand is en, Here, dat hy sonder U toestemming niks kan doen nie. En daarom weet ons ook, Here, dat wat gebeur ook op hierdie aarde, goed of sleg, deur U beskik en bepaal is. U is nie die bewerker van boosheid nie, maar tog, Here, gebruik U dit tot groot vrug in ons lewens om ons te toets en ons te beproef. En bid ons, Here, dan dat ons die versoeking sal weerstaan, dat ons geduldig sal wees, leidsaamheid bewerk sal word in ons krisis en ook, Here, dat ons in ons lewens meer en meer na die beeld
van Christus gelijkvormig gemaakt zal worden. Dit is die doel met ons en die leiding wat hij oor ons levens toelaat. Daarom is daar voor ons groot troos dat hier die dinge nie maar net per ongeluk met ons gebeur nie, maar Heere, dat het afgeweeg is uit die hand. En Heere, U sal ons die bokant ons krachte versoek nie, U versoek niemand nie, U kan nie dier die kwaad versoek word en self versoek U niemand nie. Ons word versoek wanneer ons dier ons eie begeerlikhede verlei en verlok word. Bid ons dan Heere, dat U ons kracht sal gee en dat ons bewaar sal word van versoeking en van die bose. Seën ons dan by die aanhoor van U woord en ook die verklaring daarvan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die Heere spreek met ons vanmorgen uit 1 Korintiërs hoofstuk 15. Ek gaan vir u vers 12 tot en met vers 34 lees. As dit dan gepreek word dat Christus uit die dode opgewek is, hoe sê sommige onder julle dat daar geen opstanding van die dode is nie? As daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof. En dan word ons valse getuies van God bevind, omdat ons teen God getuig het dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het, verlore. As ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die ellendigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms, daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vyande onder sy voete gestel het. Die laaste vyand wat vernietig word, is die dood. Want hy het alles aan sy voete onderwerp, maar wanneer hy sê dat alles onderwerp is, is dit duidelik dat hy uitgesonder is wat alles aan hom onderwerp het. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal ook die Seun self hom onderwerp aan die een wat alles aan hom onderwerp het, sodat God alles in almal kan wees. Anders, wat sal hulle doen wat hulle vir die dode laat doop, as die dode geheel en al nie opgewek word nie? Waarom laat hulle hul nog vir die dode doop? Waarom is ons ook elke uur in gevaar? Ek sterf dag vir dag, broeders, so waar as ek op julle roem in Christus Jesus onse Here. As ek in Efese op menslike wyse met wilde diere geveg het, watter voordeel was dit vir my? As die dode nie opgewek word nie, laat ons dan eet en drink, want môre sterf ons. Moenie dwaal nie. Slegte gesprekke bederf goeie sedes. Wees nugter op die regte manier en sondig nie, want sommige het geen kennis van God nie. Ek sê dit tot julle beskaming. Die tekst wat ek aan julle wil voorhou is vers 22 tot vers 26. Ek gaan dit weer vir u lees. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle
ook allemaal in Christus levend gemaakt word, maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms, daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vijande onder sy voete gestel het. Die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. Die thema van ons boodskap is, die Vader is besig om Christus' vijande aan sy voete te onderwerp. Wees bemoedig en werk. Die Vader is besig om Christus' vijande aan sy voete te onderwerp. Wees bemoedig en werk. Baie sê die kerk is so traag in ons tyd en het lyk asof alles te gronde gaan. Dit moet seker die einde van die wêreld wees. Eskatologie kyk na die leer van die einddinge, wat die volleinding tot gevolg sal hê. En die geskiedenis van die eindtydsleer in die kerk is baie interessant. Hoe die kerk verstaan het wat aan die einde gaan gebeur in verskillende tye van die kerkse geskiedenis. Daar was in die vroeë kerk ook verskillende sienings en ook in die middeleeuwe veral baie eienaardige prente en tekeninge wat gemaak is oor die voorstelling van die einde van die wêreld. In die tyd van die hervormer Martin Luther het baie van sy volgelinge geglo dat die boek Openbaring in hulle tyd besig was om in vervulling te tree. En Luther het hulle gesê is die engel met die groot evangelie en die paus is die antichrist. En die beroering wat in Europa aan die gang was, was daardie momentum van die protestantse reformatie en dit is gesien dat die vijande wat teen die protestante opstaan, dan die duivel was wat los was in 'n laaste poging voor die wederkoms van Christus om vernietiging en dood te saai. En Luther het nooit goedkeuring gegee aan die leke se interpretasie nie. Maar daar was die opwinding om na die boek Openbaring te kyk as 'n boek wat in die kontemporêre tyd in vervulling kom. En tyd het die pynlike realiteit getoon dat Luther oud geword het en siek geword het en op die ou einde gesterf het en dan geen van die dinge wat hulle gedink het gaan gebeur en hulle eie interpretasies oor die boek Openbaring het in vervulling gekom nie. Maar hier is 'n beweging in die kerk begin wat mense se fokus geskuif het om dan voortdurend te let op wat in die wêreld besig was om te gebeur en om te kyk hoe kan hulle dit op een of ander wyse inprop by dit wat hulle meen profeseë oor die eindtyd is. En sodoende het dit geeskaleer tot en met die tyd wat daar geweldige groot hoeveelheid dwaling uitgebroei het oor die leer van die eindtye, juist as gevolg van hierdie siening om te kyk dag vir dag, is daar nie profeseë van die Bybel wat vandag besig is om in vervulling te kom nie. Met groot gebeure in die industriële revolusie het mense na masjinerie gekyk wat die mens besig was om te bou, die groot stoomtrein. En mense het gevra, is die einde op ons? Wat is die uiteinde van die wysheid van die mens? En toe is daar dinge soos die masjiengeweer, die outomatiese masjiengeweer wat ontwikkel is en oorloë waar daar wapens van massavernietiging was in die Eerste Wêreldoorlog en toe die Tweede Wêreldoorlog en mense uitgeroep het elke keer, die einde is op ons. Met die aanbreek van die Tweede Wêreldoorlog is daar die groot vernietigende wapens, die atoombomme op Hiroshima en Nagasaki gegooi en die mense het gevra, is die einde op ons? Gepaardgaande daarmee het daar in die Renaissance tydperk tekskritiek en hoër tekskritiek ontstaan
en daaruit gevloei moderne liberalisme. En die kerk het in 'n groot mate, baie kerk het begin om onorthodoxe leerstellings te leer, baie van die orthodoxe leerstellings te bevraagteken. En een van die dinge wat bevraagteken is, is die opstanding van Christus uit die graf en sy hemelvaart. Iets wat ons as gelowiges as vanselfsprekend aanvaar, omdat ons glo dat dit wat die woord van God sê die waarheid is. Maar hierdie twyfel en die onkruid van twyfel is gesaai in Europa en daarna ook ander lande. En sodoende het daardie vraagtekens gekom en daarmee ook saam is die vraag nie net gevra oor die dood en die opstanding van Christus nie, maar ook natuurlik beïnvloede die leer van Christus se wederkoms, die leer van die eindtye. En dit was hierdie gebeure wat 'n geweldige teenreaksie gehad het oor die leer wat van die eindtye. En baie het opgestaan en gesê, wel, dit wat besig is om te gebeur en moderne liberalisme is dan juist een van die tekens van die laaste dae. En hierdie ontwikkeling van baie verskillende sienswyse oor die eindtye het tot die gevolg gehad dat daar groepe ontstaan het soos die Jehovah getuies en die sewendaagse Adventiste. In hulle geskiedenis het hierdie groepe baie voorspellings gemaak, juis om te kyk na hulle kontemporêre tyd. Hoe kan hulle die boek Openbaring en ander profesieë op vandagse lewe van toepassing maak? En baie van hierdie groeperinge het geweldig wegbeweeg van die orthodoxe leer. En sodoende het daar ook baie kerke wat meer orthodox was en protestantse kerke ook begin kyk na hierdie tipe van leer. En hierdie leer het al hoe meer gewild geword, veral tot en met die 1970s tot en met die jaar 2000. En dit het eintlik die plek van die algemene eindtydsiening, of kan ons sê die orthodoxe eindtydsiening ingeneem. En daar is vele voorspellings gemaak van die 70er jare tot en met die jaar 2000. Maar nou in ons tyd is hierdie leerstellings ook alweer besig om te taan, want baie van die wat hierdie leerstellings aanhang, is nou besig om terug te keer en te vra na orthodoxe sienings van die wederkoms as gevolg van hierdie klomp valse profesieë wat gelewer is en datums wat getel is en probeer sien wanneer die einde van die wêreld sal wees. Vir 'n orthodoxe siening, 'n gesonde siening oor die wederkoms, kan u gerus na artikel 37 van die Nederlandse geloofsbelydenis kyk. Maar hier het sekere oorblyfsels van hierdie leer agtergebly, waar mense uit gereformeerde kringe ook tog maar hier in hulle agterkop na die koerant kyk en die gebeure van vandag probeer sien watter gebeure kan moontlik ooreenstem met leer van die boek Openbaring en ander profesieë. En daar word vir ons 'n baie negatiewe prentjie geskets. Daar word gesê, dinge is net besig om erger en erger te raak. Dit lyk vir ons dat die kerk so klein en so nietig is, dat die wêreld amper die kerk gaan insluk. Dit gaan wees dat Christus net op die nippertjie die kerk van totale vernietiging gaan red. Want die Here sal nie toelaat dat die magte van die doderyk die kerk sal vernietig nie. En dit is waar dat Christus nie sal toelaat dat die magte van die hel die kerk vernietig nie. Maar is dit die sombere prentjie wat die woord van die Here vir ons skets vir die koms van Christus? Alhoewel ons weet dat daar baie konflik en dat daar baie oorloë en dat daar baie moeilike omstandighede gepaard gaan, wys die skrif eintlik vir ons 'n baie positiewe prentjie van die wederkoms van Christus. Want ons sien waar
die Heere Jesus opgevaar het na die hemel en gaan sit aan die rechterhand van die Vader, daar het die Vader begin om die vijanden van Christus onder sy voeten te onderwerp. En voor ons om ons gemoed op te lig, moet ons weet dat Christus het opgevaar en aan die rechterhand van die Vader gaan sit om as koning te heers. Hy het as koning gaan heers en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. En dit is wat vers 24 tot 26 uit ons geleese gedeelte vir ons sê. Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Want hy moet as koning heers totdat hy al sy vijanden onder sy voeten gestel het. Die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. So die laaste vijand wat oorwin word, is die dood. Intussen is die Vader van die wederkomst van Christus bezig om een na die ander vijand onder die voeten van Christus te stel. Die valse judaiseerders se godsdienst waarteen Jesus so uitdruklik gepraat het, waarvan hulle hom so gehaat het, het hy gesê dat van hierdie tempel sal daar nie een klip op 'n ander bly staan nie. En daar die valse godsdienst wat Christus veroordeel het en die kerk vervolg het, het op die ou einde 70 na Christus die groot toorn van die Romeinse Ryk gevoel toe Titus die inval geloods het in Jerusalem en baie van die judaiseerders doodgemaak is, die tempel afgebreek is. Die vijanden van Christus onder sy voete onderwerp deur sy Vader. Die Romeinse Ryk self het baie vervolging teen die gelowiges in Europa gehad en het is sodoende dat hulle vir die gelowiges vir leeus gegooi het, dat hulle oorgegee het vir marteling. En so het hierdie Romeinse Ryk op die ou end, deurdat keizer Constantijn tot bekering gekom het en dat die christelike geloof versprei het oor Europa, is daar die Romeinse Ryk wat so vijandige gesind was teen die kerk onder die voete van Christus onderwerp. As ons dink in terme van die apostel Paulus waar hy in Europa die evangelie verkondig het, ook by baie afgodstempels verby beweeg het en ook baie mense gehad het wat teenkanting teen die Christendom gehad het wat afgodedienaars was. Die afgode van die Grieke en die Romeine is onder die voete van Christus onderwerp. En vandag sien ons in museums die beelde, maar daar die godsdienste is tot niet. Die Vader het hierdie vijande onder die voete van Christus onderwerp. God is besig om die vijande van Christus onder sy voete te onderwerp. Hy is besig om te heers as koning, triomfantelik. Daar is stryd, maar dit is stryd wat alreeds oorwin is. En daarom is ons nie besig om 'n verlore stryd te stry nie. Ons is besig om 'n stryd te stry waar ons nie kan verloor nie. Selfs wanneer ons lewe in gevaar is en selfs as ons sterf, dit kan ons nie skei van die liefde wat daar in Christus vir ons is nie. As ons maar dink ook aan die Romeinse kerk, die vervolging van die Romeinse kerk teenoor die protestante, van die tyd van John Wycliffe, waar hulle probeer het om hom dood te maak, ook vir Johannes Hus van Bohemia, wat deur hulle doodgemaak is. Martin Luther self was deur die Romeinse kerk gemerk om doodgemaak te word, maar Prins Frederik die Wyse, die keervors van Sakse, het Luther beskerm, of ons kan sê, God het Luther deur hom beskerm. Johannes Calvin self moes in die nag uit Parys vlug, omdat die Romeinse kerk sy lewe gesoek het.
Ons ken die geschiedenis van die verschrikkelijke Bartholomeus nacht, toe die Roomse kerk protestante uitgenooi het na een feest, waar hulle dan in een struk gelei is, en duisende protestante doodgemaak is, wat aanleiding gegee het, dat baie vluchtelingen na Geneva, onder Johannes Calvin, skuiling gesoek het, ander het gevlug na Suid-Afrika, die Franse hugenote, ander na VSA en ander lande. So ons sien dat hier die vervolging van die Roomse kerk geweldig was, die inquisitie en die moord op baie mense tot gevolg gehad het. En dan het ons ook die vijandigheid binnen in protestantse liberale kerke, waar dan juist die opstanding van Christus, die hemelvaart van Christus, sy wonderwerke, sy maagdelike geboorte, verwerp, alles wat dan as vijande van die kerk bezig is om vernietigende werk te doen. Maar ons weet, die Vader is bezig om een na die ander vijand onder die voete van Christus te onderwerp. En ons is so geneig om na hierdie dinge te kyk, en ons is bezig om te kyk na wat in die wereld vandag bezig is om aan te gaan, en ons sê, dis die einde, wat kan ons doen? Ons moet maar agteroor sit en vasbyt en hoop dat Christus se koms spoedig hier sal wees. Maar in hierdie tyd, sonder dat ons dalk dit besef, is die Vader bezig om nog vijande van Christus onder sy voete te onderwerp. Die evangelie het in die eerste eeuwe na verskillende lande toe, is oorgedra na verskillende lande toe, en vandag nog is die sendelinge bezig om die evangelie te neem na lande. Die kerk in communistische China is bezig om onder die neuse van die communiste te groei, ten spuite van vervolging. Ons hoor van die goeie nuus van vooral gereformeerde kerke wat bezig is om daar in Suid-Amerika hulle plek te vind, en waar hierdie kerke geplant word. En sodoende is daar in verskeie lande waar die kerk bezig is om te blom. En so ons moet nie net na ons eie omstandighede kyk. Ja, dit is nie een goeie prentjie nie, maar het help nie om mismoedig agteroor te sit en sê, ja kyk, dis nou maar die einde nie. Kyk, hoe gaan dit in Europa? Die moslims is bezig om Europa oor te neem. Kyk, hoe is die communiste in China bezig om die kerk te vervolg? Kyk, hoe is die communiste van China bezig om Afrika oor te neem? En dis wat ons sien met ons oë, terwyl ons nie altyd besef die plan van God, hoe hy bezig is om die vijande in 'n lokval te lei, en hy bezig is om een vir een die vijande van Christus onder sy voete te onderwerp nie. So ons moet kyk na dit wat die Hemelse Vader begin doen het, om die vijande van Christus aan sy voete te onderwerp, en dat ons intussen tyd moed en krag hê, en nie wil verloor deur mismoedigheid nie. Ons kyk na die woord van die Here, en dan sien ons in die Ou Testament, die boek Daniel, Daniel 7 vers 13 en 14, ek het gesien in naggesigte, en kyk, met die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van 'n mens, en hy het gekom tot by die ouwe van daa, en hulle het hom nader gebring voor hom, en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap, en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie, en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Kind van God, Christus het aan die regterhand van die Vader gaan sit, nie om oorwin te word nie, maar om te oorwin. Hy is die oorwinnende koning. God sal nie toelaat dat Christus se koninkryk tot 'n einde kom nie. En hy sal ook nie toelaat dat ek en jy stil sit in hierdie tyd nie, en maar net ons handjies vou en sê, dis die einde nie. Die apostels het, nadat Christus in die hemel opgevaar het, net bly staan en staar na die hemel, en toe hulle so na die hemel bly staar,
was daar twee engele wat gesê het, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Is ons nie besig om met die een oog op die nuus en ons een oog op die hemel te rig nie? Ons moet eerder werk soos wat Christus vir ons gesê het. Ons moet nie staan en staar nie. En wat moet ons doen? Ons moet die evangelie verkondig. En ons moet die evangelie leef. Ooreenkomstig die wet van die Here, daar by die werk, om ons aan autoriteit te onderwerp, om nie onnodige agressie by die werk te pleeg nie, om nie te steel nie, om nie te begeer wat nie aan ons behoort nie, om volgens die wet van die Here gehoorsaam te lewe as 'n voorbeeld vir hulle wat die Here nie ken nie, en dat ons die lieflike verkondiging van die evangelie, dat God sy seun in die wêreld gestuur het om sondaars te red. Ons moet die evangelie verkondig. Kind van God, Christus is ons koning op sy hoë en verheerlikte troon in die hemel, en die Vader is besig om sy vyande te onderwerp aan sy voete. Hy kom triomfantelik terug om die laaste vyand te oorwin, en ons kan met groot vrymoedigheid die weet dat die poorte van die doderyk, die poorte van die hel, sal die kerk nie oorweldig nie. Daarom kan ons groot dinge vir die koninkryk aandurf met moed. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dankie vir u goedheid en u guns. Dankie vir u liefde en u barmhartigheid. Versterk ons as kerk. Help vir ons om te werk terwyl ons 'n verwagting in ons hart het dat u, Here Jesus, die laaste vyand sal kom oorwin, die dood. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek wil jy herinner aan die rekening van ons gemeente, wat hier in die inligting blokkie onder hierdie YouTube video is. Daarin is die kerkraadse rekening, ook die diakoniese rekening, en daar is ook 'n skakel na die Zapper, en dan ook die sisterse rekening. Ons gaan Psalm 102 vers 6 gaan ons sing. U sal opstaan tot beskerming, Sion vind by u ontferming, tyd van smart is eindelijk om, dag van guns op laas gekom, en die knegte in hul smarte dink met liefde in hulle harte aan die stad wat sonder lof nog vergrys lê in die stof. Ons bid om die seën van die Here. En mag nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons allemaal wees en bly. Amen.